Goeie familie, het is my regtig een groot voorreg om weer eens die woord van God te kan bedien. Ek wil net verskoning maak aan een gastspreker. Ons sou een gastspreker gehad het vanochtend, pastoor Gerard van Standerton gemeente, maar hy is ongelukkig in vir een noodoperatie, so het pastoor Dupie vir my gevra of ek sal myself bedien. So dit is altyd vir my lekker om te bedien. Dit is een van die lekkerste dinge vir my in bediening is om te kan preek, om die woord van God te kan bring. Ek love dit, ek geniet het. Dit is rarig vir my groot voorreg om vanochtend die woord van God te bring. Maar voor ek kan begin, wil ek eers al ons leiers en volunteers net geoproep, asseblief. Julle kan maar voor in toe kom. Gee die woord konstant, asseblief. Familie, ek wil net noem dat letterlik meer as die helfte van ons leiers en volunteers saam is nie eers hierso nie. Familie, die Here is besig met iets amazing in ons gemeente. Ek glo nie net in ons gemeente nie, maar ook in die kerk as geheel glo ek die Here is besig met iets groot. Ek onthou toe ek net hier aangekom het, jeug daai een aand, ons het begin met 15 tieners die aand. Nou is ons, ek dink 23 leiers en volunteers saam, is meer as wat al tieners was in die jeug. En dis wat die Here besig is om te doen in ons gemeente. Jesus is regtig besig met 'n skuif. Ek onthou die een dag was ons so vol in die kerk geweest, ons moes letterlik stoele ingedraai het. En ek sê toe daai aand gaan ek na die Here toe en ek sê Here, dit is great geweest. Ja, dit was 'n lekker atmosfeer geweest. Welkom JP. Ons het vir hom ook 'n hande klap gee. Sy, hallo. So, in die een hand, ek gaan na die Here toe en ek sê, Here, Jesus, dit was amazing geweest. Was baie mense in die kerk geweest, was lekker atmosfeer geweest, was lekker worship, die woord was goed geweest. Sê ek, maar dis nie die ultimate. Sê toe, Here, asseblief, raak ons slaaf van die mense wat leeg lê. Raak ons slaaf van die mense wat U nie regtig wil dien, wat bly in sonde lewe. Bring U bruid terug na die kerk toe. Ek onthou van daai dag af, ek het amper gesukkel om by 100 uit te kom, 100 mense, en ek soos, dankie, jy is besig met 'n skuif, jy is besig met iets groot, en my hart is, ek glo dat goeie leiers rig goeie leiers op, hulle rig ander leiers op, dit is precies wat hier so gebeur, ons leierspan, ons volunteerspan, hulle is eisters, weet julle hoeveel werk vat het om so oggend gereed te kry, julle kom hier in, stoele is reg, musiek is reg, maar dit vat rarig baie werk, met die goeders gedoen te kry. En ek wil vandag al die leiers en volunteers wil ek om eer en dankie sê vir dit wat hulle doen. Ek is so dankbaar. Weet, Paulus skryf in die gemeente, hy sê vir 'n spesifieke gemeente, hy sê julle is my trots. Julle, as ek na julle kyk, ek dank die Here vir julle. En as iemand my met verander, wat is jou trots van hierdie paar jaar in die bediening? Sal ek sê hierso. Dit is my trots. Hierdie die een weet nou nie, moenie nou nie offense wat jy maar die kerk alles kan vergaan, hierdie moet bly. Hierdie mense moet bly. Hierdie is my trots. So dankie vir julle, dankie vir julle hart en ek wil sê dat Jesus is regtig besig groot in ons gemeente. Ek glo dat die bruid van Christus is besig om terug te kom na die gemeente toe. Kan ons die Here net 'n lof oorgee. Thanks julle. Here. Familie, my tema vanoggend is hou moed, staan op. Hy roep jou. Hou moed, staan op. Hy roep jou. Ek weet nie van julle was al in so 'n situasie gewees, dit voel net vir jou, alles gaan verkeerd in jou lewe. Alles. Jy voel wat op aarde net gebeur. Een oomblik is jy nog hierso, weet, happy chappy, en volgende oomblik klap jy lewe vir jou onderste bo. Net soos wat jy dink, jy staan weer op en klap jy lewe vir jou onderste bo. Net soos wat jy dink, jy die hele tyd so. Die hele tyd is al iets wat gebeur in jou lewe. Ek was al in baie sulke situasies gewees, waar ek gevoel het, Here, wat is besig om te gebeur in my lewe? Ek verstaan eenvoudig nie wat gebeur. Dis een slegte ding op die ander. Een emosionele ding op die ander. Dis net die heeltyd goeters wat opbou. Die heeltyd, dit hou net nie op nie. Partykeer, weet ons as kinders van God weet dat die Here sal uitkoms gee. Ons weet dit. Maar partykeer lyk ons omstandighede net eenvoudig nie so. Jy het vertrou dat jou man of vrou of geliefde nie gaan doodgaan nie, het vertrou die Here gaan genees, maar nog steeds het hulle dood gegaan. En sê Here, maar dis laat. Dis laat. Hoekom het U nie genees nie?
partij keer kom ons in situaties in ons levens, wat ons denk, hoe gaan die uitkom? Ons weet, die Heer is die een wat een pad in die woestijn maak. Hy maak rivier in die woestijn waar hy nie was nie, maar op die oomblik, Heer, op die oomblik lyk het nie so nie. Op die oomblik trek ek swaar. Ek het al baie na Jesus toe gaan en sê ek, Heer, ja, ek het net rus nodig. Ek praat nie van fysische rus, ek praat net van, ek voel soos 'n soldaat in oorlog. Ek het net nodig, ek is bezig om te skiet en ek voel net, ek moet net achter een klip bietjie gaan sit en net, bietjie net rus. Kor dit nie. Ek geloof allemaal van ons was al na situasie waar jy voel, ek kan net nie meer. Ek kan eenvoudig net nie meer. Hierdie raak te veel van my. So dan is het goed dat jy vanoggend so is. Ek wil vraag dat hulle gou die eerste kuifse opsit, eerste foto. Ek denk dan net dat jy gaan so mooi kan sien. Een familie, dit lyk nou soos ons kerk, maar as jy na die oorspronkelijke foto kyk, ek wens ek het een mooier skerm gehad om vir julle te wys, maar daar is een reënboog eindelijk oor die kerk. Oh, as jy het achterkijk, so jy kan sien, als die reënboog so mooi oorkijk, maar is een verskriklike mooie reënboog, ek weet nie wie die foto geneem nie, maar is verskriklik mooi reënboog wat so oor ons kerk kom. En dus wat ek hier die foto kyk, denk ek vir myself, begin hier met my te werk, hier is regtig bezig om in die seisoen van my leven te werk met die breid van Christus, hy praat met my baie oor die globale kerk, wat bezig is om te gebeur in die gemeente, en ek weet nie of julle die nuus regtig volg nie, maar iets soos julle oggend nuusberig. Ek weet nie of julle weet nie, dat die Israeliete, die Jode is bezig om terug te keer na Israel toe. Kyk, profetiese woord in die Bybel, wat sê, in die eindtijd sal al die Israeliete begin terugkeer, he? Maar hier is die woord van die Here, en hier is ook een profetiese woord volgens skrif, dat ek gaan gee. Kyk, ek glo dat soos die Jode bezig is om terug te keer na Israel toe, so glo ek ook dat die breid van Christus terugkom na die kerk. Ek glo die kerk gaan leer en leer word van mense wat nie die Here wil doen nie, wat in sonde bly lewe, die kerk gaan vol word van die breid van Christus. Ek glo dat die breid van Christus gaan terugkom na die oorspronkelike posisie as breid van Christus. Maar dit gaan net gebeur as ons vertrou op die beloftes wat die Here gegee. Soos wat ek kyk na hierdie reënboog wat 'n teken is van die Here wat sê, ek beloof ek sal nooit weer so 'n vloed stuur nie. Dit simboliseer vir my meer as net dat God nie weer 'n vloed sal stuur. Dit simboliseer dat God is 'n God van sy beloftes. Hy hou sy beloftes. As jy kyk na die Ou Testament, ek geniet die Ou Testament, is my lekker om dit te lees. Kort in die Ou Testament sal jy lees wat die Here sê, terwille van my dienaar Dawid. Nou Dawid is al honderde jare dood. Dekades wat hy dood is. Nog steeds sê die Here, terwille van my dienaar Dawid, gaan ek hierdie doen, of gaan ek hierdie wegvat, of gaan ek hierdie buis. Jy sien, Dawid is dood. Dawid leef nie meer nie, dis irrelevant wat die Here nou doen op aarde, hy leef mos nie meer nie, Dawid weet het nie. Maar God is nog steeds een God van sy beloftes. Ek en jy vergaan die Here doen nie. Ek en jy vergeet die Here doen nie. Hy onthou sy beloftes. En wanneer ons in sulke tye kom, wat het voel, Here, waar is die uitkoms? Here, ek trek swaar. Waarop staan jy? Waaraan hou jy vas? Wat is dit wat jou in die gang hou? Weet, ek dink aan Paulus. Paulus in die tronk was, onregverdig, geslaan was, in boeie, briewe geskryf het aan hierdie klein gemeentekies, was klein gemeentes waarin hy geskryf het. Ek is doodseker, ek is oortuig daarvan, dat hy het nie geweet, hy gaan later in sy lewe biljoene mense bereik met daai briewe. Ek is 100% seker, hy het nie geweet, Andrew Kilian gaan een van sy disciples wees. Hy was net getrou, daai seisoen waarin hy was. Hy was getrou, hy het geweet, dit is wat die Here van my verwag en ek gaan dit doen. En kyk wat het Jesus gedoen. Kyk wat het hy gedoen. Hy was getrou gedoen. Hy sê, jy sien, baie keer kom ons in situasies in ons leven waar ons letterlik niks anders het as die feit dat ons glo dat God is wie hy sê is. Ek was al in baie sulke situasies. Jy kan vir my 2 miljoen rand gee. Jy kan vir my die beste dokters bring. Jy kan vir my die beste sielkundig is, of huise, of karregeer, het gaan my nie help nie. Ek het letterlijk al wat ek het is my geloof, is al wat ek het, is al wat ek het om na die tafel toe te bring, is dat ek glo dat God is wie hy sê hy is. Ek seker is wat Paulus gedoen, hy het gesê, Here, ek weet, jy bly dieselfde. My situasie, my omstandighede, lyk dalk nie gunstig vir my nie, dit lyk dalk swaar en seer, maar ek glo dat jy is wie jy sê hy is.
En als gevolg van Paulus' getrouwheid aan die woord van Heer, kijk wat het hy gedoen. Vandaag kennen ze hem als die krachtigste apostel wat ooit geleef, en nog ooit zal leven. Net omdat hij getrouw was. De familie, luister met mij naar Psalm 19, vers 1 tot 2. Psalm 19, vers 1 tot 2. Het is een baie, baie bekende psalm. Baie mense is lief daarvoor om hierdie psalm te gebruiken. Ek is deel van die baie mense wat lief daarvoor is. Psalm 19 vers 1 tot 2. Het sê, die hemel getuig van die mag van God. Die uitspansel maak die werk van sy hande bekend. Hemel getuig van die mag van God. Die uitspansel maak die werk van sy hande bekend. Het sê, kyk rondom jou. Kijk wat het die Heere gedoen. Kijk naar die bome, kijk naar die voeltjes, kijk naar die skepping en sien hoe groot hy is. Weet die oomblik wanneer ons achterkom hoe groot en heilig God is, bring een kalmte oor ons. Bring een rustigheid oor. Ek onthou, ek wil hierdie story vertel, ek was nog in Middelburg gewees, was ook so hierdie tyd rond, in hierdie tyd van die jaar, so in Junie se kant, Jesus en ek het deur 'n slegte tyd gegaan, financieel, emotioneel, geestelik, fysies, dit het regtig bitter storm gegaan, ek het depressief gevoel, ek was net die lus mee gewees, en daar was klomp slegte ding wat my gebeur het, een na die ander, en het net nie opgehou, Jesus, ek onthou, ons het rarig baie, baie swaar getrek, ek het my wenkie Bambi, die worswenkie, sy is nou onlangs oorlede, maar ek het altyd, ons het routine gehad, net voor ek gaan slaap, vat ek uit om te gaan piepie en dan te weer terug. Dat was ons routine geweest. En die een aand besluit ek, ek gaan saam met haar uitgaan, ek wil net bykie met die Here praat, maar ek is depressief, voel nie lekker, voor ek het wil sê, ek gaan toe na mentor toe van my voor die tyd, en ek wil net noem julle, ons het nodig om mentors in ons lewens te, het nodig om na iemand toe te gaan wat jou verantwoordelik en wat jou ook geestelik kan lei, maar nie te min. Ek gaan toe na my mentor toe en ek sê vir hom, ek verstaan nie wat aangaan my lewe. Ek bid baie mense sê, ek bid, dit voel vir my of ek in die dak vasbid, of dit voel of die Here my nie hoor nie, en ek sê, maar met my is heelmal anders. Met my, ek voel letterlik asof die Here my hoor. Ek ervaar, hy luister selfs na my, nie net hoor my nie, hy luister na my. Dit voel letterlik as ek bid of die Here hier by my is. Hy hoor alles wat ek sê. Hy sien alles wat gebeur in my lewe. Ek weet, hy weet dit. Maar het voel of hy net niks doen nie. Het voel of ek letterlik met 'n sielkundige of 'n vriend praat face to face en ek weet jy kan my help. Ek weet dis in jou vermoë om my net te help en ek gaan uit en ek praat met jou oor my probleme en jy is net soos, ek hoor wat jy sê, jy draai my nie loop. Dis letterlik hoe dit my gevoel het. Ek sê, ek verstaan dit nie. Ek ervaar die Here luister na my, ek ervaar, hy hoor my, maar daar's net nie antwoord op my gebede. Niks. En ek het daar die een aand, gaan ek uit, dat ek my hondjie gevat het om my dingetjie te doen. Dan ek uit, was koud geweest, was winter geweest, was rarig koud geweest, te dik aangetrek, en ek staan na buiten, en ek wacht nou dat sy, en snuif, staan so, en ek kyk so op, en was so mooi helder aand geweest. Want dan het al wat ek gesê het, is Here, ek sal nog steeds doen. Dit het rarig sleg gegaan. Al wat ek kon sê is, Here, nog steeds sal ek hierdie, nogtans. Dis al wat ek kon sê, want ek het geself sukkel om selfs met die Here te praat. En op die oomblik, wat ek het vir Here gesê het, sien ek die grootste verskietende ster wat ek in my lewe gesien het.
En ek weet nie of julle al verskeie in die ster al gesien het, so vinnige sterretjie, maar daai ene was anders, het was so 'n ontploffing gewees. Het was so 'n groot, verskriklike groot verskiet in die ster, en op daai oomblik, hoor ek hoe die Here vir my sê, Hanro, luister na. Sien jou gebede. Het was 'n teken van die Here, om te wys, hoor jy. Sien jou raak, besig om te werk, bly getrou. En vir my, het dit nie beter gegaan na daai gebed. Inteendeel, my ma is net daarna dood, net daarna en ek en my pa letterlik alles verloor wat ons gehad het. En ek onthou, ek was regtig in 'n worstelstryd met die Here gewees in die tyd. En ek het regtig vertwyfeling begin kom in al die goeders wat gebeur. En ek onthou die een aand wat ek my woord, wat ek die Bybel, wat ek die woord van God maak om net oop sommer net so in die middel. Ek sê Here, ek glo dat hierdie woord waar hier is die finale autoriteit en ek sal my lewe hier volgens uit. Daar. Van daai dag af tot nou, toe leef ek my lewe volgens die woord van God. Glo ek dat hierdie is die absolute woord van God. Glo ek dit is die waar. En ek het geglo dat God is wie hy sê hy is. Wie hy sê hy is, ten spyte van dit alles. Soos ek sê, familie, dit het nie beter gegaan. Maar in dit alles het ek vrede gehad. Ek het geweet, God bly dieselfde. Hy sal voorsiening. Ek wil vooral dat julle gou die volgende foto opsit, hierdie voordeel om opsit, voordeel om opsit. Ja, ek onthou, ek in bediening en gaan dit as 'n pastoor so heil en dink ek, ook 'n dul traan. En nou besef ek, dit is regtig die gees van die Here wat my dring. Voor hulle aangaan hierdie foto, wil ek net sê, ek was in 2017 het ek hierdie foto gesien, my hele lewe verander. Okay. Ek is besig om my preek, ek weet nie van wie van julle het al Louis Giglio se Indescribable Toe gekyk nie. Daai gekyk en het my hele lewe verander, ek hom geopsit. Okay, so jy kan seker maar niks sien wat daar aangaan. Okay. Maar daar is iets amazing. Ek gaan na die volgende slide. Okay. Julle daar, ek weet nie of julle kan sien van die bank af, maar daar is so 'n klein dooitjie. Tot hulle noem dit 'n pale blue dot. En ek onthou, toe ek hierdie foto gesien het, was ek het 'n Engelse woord gebruik, ek was gereg gewees. Ek was letterlik nie geweet wat om te doen nie. Nou, ek weet nie of julle kan sien, maar daai klein dooitjie is aarde. Dis die aarde wat vasgevang is daarso. Dis die aarde wat vas of wat afgeneem is in 'n sonstraal. In 'n sonstraal. Dit is hoe klein die aarde is teen die son. Ek onthou, toe ek daai foto gesien het, het ek omtrent vir 2 weke nie geweet hoe om met die Here te praat. Want die meeste van my gebede, soos wat Louis Giglio ook gesê het, was, Here doen dit, Here doen dit, Here u moet nou hierdie regtig nou begin doen, Here. En toe ek dit sien, besef hoe groot en heilig hy is, kom ek agter. Yes, ek weet eintlik nie wat om vir die Here te sê. En van daai dag af, vandat ek hierdie foto gesien het, het my hele gebedslewe verander. Vrees het begin verdwyn. En ek het besef, as dit is hoe groot my God is, wat is hierdie omstandighede laat dit my ondersal kry? Wat is hierdie vrese laat my ondersal kry? Van daai dag af tot vandag my gebedslewe totaal verander, my hele lewe verander, hoe ek na dinge kyk, het verander. Hebreërs 11 vers 6, ek lees net 'n stukkie sê, He is a rewarder of those who diligently seek. Hoor daai woord, who diligently seek. Maar jy besef jy dat ons het nodig om tyd in die teenwoordigheid van die Here te spandeer. Ons het nodig om by die voete van Jesus.
Dit is voor ons genezing. In sy teenwoordigheid. Je weet, daar is soveel mensen wat, ek wil die Engelse woord gebruik, wat defeated rondloop. Dit kop onderste boe. Wat rondloop asof hulle al reeds oorwin is. Maar dis omdat ons die tyd spandeer met die oorwinnaar homself. Wat ons nie gaan genesing soek by Jesus. Een wat vir jou sê, alles gaan oké. Okay. Jy het reeds oorwin. Hou moed. En familie, daar's krag in gebed. Ek het al soveel mense hoor sê, ja maar ek weet nie hoe om te bid. Sukkel om te bid. Dink myself, dis regtig 'n flou verskoon. Dis regtig 'n baie flou verskoon. Weet, die persoon by wie jy die gemaklikste kan wees is Jesus. Hoor gou hoekom. Hoor gou hoekom. Ek sê altyd vir die mense, hy sien jou elke dag kaal. Hy sien wat jy dink. Hy sien wat jy in privaat doen, jy dink nie, maar hy sien wat jy doen. Hy is bewus van alles in jou leven, hy is bewus van jou hart, van die donkerste goed in jou hart, hy is bewus daarvan. Dat die persoon by wie jy die gemaklikste kan voel is Jesus. Hy is ook die regheidse persoon wat jy gaan ontmoet. Hy gaan nie met ompaadjies, hy gaan regheid wat fout is of wat reg. Jy kan gemaklik voel by die Here. Jy sien, die duivel sal alles in sy vermoë doen om jou weg te hou van die teenwoordigheid van God, want hy weet, dis waar jou genesing lê. Hy weet, dit is waar jy jou krag ontvang. Hy weet, dit is waar jy weer energie gaan kry, waar jou gees gaan groei in Jesus. Hy weet dit. Hy sal alles in sy vermoë doen om jou daarvan af weg te hou. Want hy weet, hy en jou genesing lê by die voete van Jesus. Die weer het. My vraag is, waarop staan jy? Wat doen jy in moeilike tye in jou lewe? Hardloop jy weg, hardloop jy na wêreldse dinge toe? Hardloop jy na die teenwoordigheid van soek jy genees? Soek jy vrede? Soek jy kalmte? Spandeer tyd in sy teenwoordigheid. Ek wil julle 'n storie vertel. Ek was graad 7 gewees, ek het dit nooit vergeet. Die een dag was die graad 7 is bietjie stout gewees, jy weet, mens nou maar partykeer stout is, en die onderwyser gee toe vir ons 'n straf, en sê vir ons, nee, ons moet nou hierdie video kyk as 'n straf. Nou, ek verstaan nie hoekom mense regtig Christelike goed gebruik om mense mee te straf, soos jy moet nou bid vir die hele skool. Ek het regtig 'n baie sterk opinie hoe sulke mense, hy nie, skoon uit vind. Maar sy sê toe, ons moet nou hierdie video kyk, maar ek dank die Here dat sy nou, gedoen, want tot vandag toe onthou ek nou hierdie ek denk ek het al vertel vir julle, maar ek wil het net weer vertel. Dit gaan oor stokmannetjies, dit is like 'n houtmannetjie, soos Pinocchio. En die hoofkarakter was hierdie lomp, onbekwame oukie geweest. Dit was die hoofkarakter geweest. En hy wil net allemaal help. Al wat hy wil doen is, hy wil allemaal help. So hy sal bijvoorbeeld iemand sal boeken inpak in 'n boekrak, en sal hy sê, kan ek jou help? Pak hy boeken in, maar dan op die einde laat val hy die boekrak om. Of hy sal een leer vast of iemand wat op een leer staan en aan stamp en leer om die persoon vol. Of hy sal iemand help met elektrisiteit aan brand in die huis af of iets is dit. So, hy wou net help, maar alles wat hy doen is een fout. En later het die mense om begin label, nou hoe dit werk in hierdie mannetjiese wereld is. Elke keer as iemand iets negatiefs jou sê en jy aanvaar dit, dan sal sticker wat op jou geplak word. En is onmoontlik om 'n sticker af te kry, jy kan dit nie afkry. Maar is net as jy dit aanvaar. En soos wat hierdie door die na aangaan het, hierdie ou al hoe meer stickers begin kry. En dan sê die mense van, oh, hier kom hierdie lompe, oh, hier kom ou fout, hier kom die ou wat alles opmors en al die dinge. En later het hy soveel stickers op hom gehad, dat hy skaars kon beweeg, hy het gesukkel om te loop, hy kon nie ordentlik sien nie, want hy het soveel stickers op hom gehad. Hy het soveel goeders gehad wat hy aangetrek het na homself, en die een dag kon hy nie meer nie, en hy gaan toe na een mannetjie vriend van hom toe. Sê vir my, ek weet nie meer wat om te doen, ek draai regtig net help. Traai regtig my beste. Ek dink almal van ons was al daar, wat hy sê, ek traai net my beste. Probeer, Here, ek probeer nie, dat het werk. In elk geval, en die mannetjie sê toe vir hom, het jy al dan gedink om na jou maker toe te gaan? Een wat jou geskep het. Ja, ek weet eerst, waar bly, waar, want toe moet ek gaan, hy sê nie daai huis daar, op die berg, groot huis.
daar is jou maker, gaan om toe, hy sal jou ontvang. Hy gaan toe naar die maker toe, en die maker was toe nou een gewone mens geweest wat nou God verteenwoordig, maar hy gaan toe naar die maker toe, en die maker tel hem op, en hy sê, wat is fout? Hoe kom al hierdie stiek? Hoe kom al hierdie dinge wat jou, wat so, hoe kom al hierdie last op? En hierdie mannetjie begin toe verskrikkelijk te huil, en te sê wat allemaal vir hom sê, en dat hy allemaal net probeer help, en al die dinge. Die maker begin toe vir hom te vertel hoe hy oor hom voel. Hoe kom hy hom geskep? Hoe kom hy hom so gekerf het, soos wat hy hom gekerf? En elke keer as hierdie mannetjie na hierdie maker toe gaan, dan val die stieker af. Het is net in sy teenwoordigheid wat die stiekers kan af. Net in sy teenwoordigheid. Nou by ouene van die dag, die drie story nou so geëindig, dat hierdie mannetjie die hele dorp gered het, en dat hy geen meer stiekers opgehaald het nie. Maar die punt van hierdie hele story is, allemaal van ons dra seer, dra laste, dra stiekers. En is onmoontlik om het af te kry, tensy jy in die tyd, in die teenwoordigheid van die Here tyd spandeer. Tensy jy na Jesus toe gaan en hoor wat hy van jou sê, hoe hy oor jou voel, wat hy van jou verwag. Elke keer as hierdie mannetjie gaan het, is stieker af, is stieker, tot op die einde laat hy geen stiekers gehad. Jy sien, die wereld, ek gaan die Engelse woord gebruik, devalue ons. Kijk, hoor gou hier, dit is eenvoudige goedjies, by voorbeeld, as jou tanden nie so wit is, soos hierdie advertentie, okay, you, kruisie, gebruik Colgate, okay, en dan werk in anyway, jy tanden word nie witter nie, so ek dit nie, dit ek gimmie. Of vrouwens, as jou haare dun en kort en is kruis, nee, gebruik hierdie product, maak het silkie, want wat jou worth it, of iets soos dit, laat advertentie. Die wereld wil vir jou sê, maar hoe God jou geskep het, is nie genoeg nie, jy het nodig om hierdie en hierdie en hierdie te gebruik. Dit kom die value ons, kom vat waarde van ons al weg. Die oomblik is ons tyd spandeer in die woord van God, kom voeg hy waarde by. Een ding wat jy moet besef is, ek en jy was waardeloos gewees. Die Here is die een wat kom bijvoeg. Hy gesê het, nou maak ek jou waardig vir my koninkrijk. Al hoe jy dit gaan weet, al hoe jy die stiekers gaan afkry, al hoe jy die laste gaan afkry, is as jy tyd met jou maker spandeer. Tyd in die teenwoordigheid van Jesus spandeer. Ek dink, hulle is bewus van die story van Martha en Maria, dis wat by hulle huis ingaan, we gaan kuier. Martha is bezig met klomp dinge, bezig om kos te maak, bezig om dinge voor te brei, maar Maria sit by die voete van Jesus, en daai tyd, in daai tyd van die Jode, was dit, kan ek sê, dit was eintlik swak van 'n vrou om dit te doen. Dit was eintlik 'n belediging as 'n vrou by 'n rabbi se voete gesit het. 'N vrou mag dit nie gedoen het. Maar Maria sit by die voete van Jesus en Martha sê, Here, gee nie om, pla dit nie, laat my sussie my nie kom help nie. Kyk, ek maak kos, ek berei voor, maar sy sit by die voete, pla dit nie. En Jesus kyk en hy sê, "Va, Martha, vir baie ding is jy besorg, jy is bezig met baie ding, maar net een ding is nie, Maria die beste deel gee. Het sal nie van haar gevat word. Weet, Jesus het kom sê, ek gee nie om morele traditie, ek is God, sy mag by my voete sit, en dis waar genesing. Het is asof Jesus vir sê, Martha, dis nie nou tyd om kos te maak, dis nie nou tyd om distracted te wees met allerhande dinge nie, sit net hier by haar, kom luister wat ek sê. Wanneer laatst het jy gaan luister na wat die Here vir jou sê? Wanneer laatst het jy net by sy voete gesit en net stil geword? Net stil geword voor. Jy weet, jy hoef nie groot amazing woorde te gebruik. Inteendeel, Jesus sê, hy sê, moet nie soos die fariseers wat hierdie hogere woorde gebruik, gevleelde woorde en dink dat jy gehoor gaan word. Bid so, toe bid hy eenvoudige gebed die onse Vader. Bid so, die God van die heel al gebruik eenvoudige woorde, eenvoudige terme om te bid. Dis hoe jy moet bid. Ouers, en ek wil vandag vir julle sê, jy moet jou kind groot maak in die teenwoordigheid van die Here. Ek wil dit sê dat jou kind moet groot word in die teenwoordigheid van die Here. En ek is dankbaar vir my pa, vir my pa wat my groot gemaak het, want hy het my groot gemaak in die teenwoordigheid van die Here. Nie noodwendig altyd kerk toe gegaan, bedoelend, weet, net in die kerk groot geword nie, maar alles wat hy gedoen het, het getuig dat Jesus by hom was, en ek onthou van 'n klein ouderdom af, het ek gedink, ek soek dit, dit het my pa, ons het saam geworship, van klein ouderdom af, hy het nooit uit die kinderbybel vir my gelees, daar is niks fout met die kinderbybel nie, maar hy het hierdie woord gevat, en saam met my gelees, en my verduidelik,
Sien, dit is wat die skrif sê, dit is wat het bedoel, die woord van God sê in Spreuke, maak jou kinders in die weer van die Here groot, en as hulle oud is, sal hulle weer terugkom op die pad, as hulle die pad wyser geraak. Dit is die geval met my gewees, ek het vinnig, weet, bietjie van die pad verdaal, en bitter vinnig weer terugkom op die pad, want ek het besef, buite die teenwoordigheid van die Here wil ek nie wees. Ek wil in sy teenwoordigheid leef. Kinders moet groot word in die teenwoordigheid van God. Hulle moet Dit moet vir hulle, ek wil die Engelse woord weer gebruik, dit moet 'n foreign ding wees, 'n foreign ding. 'N buitelandse, dit moet vreemd vir hulle wees om nie die teenwoordigheid van die Here by hulle te hê. Maak tyd met hom. Spandeer tyd met hom. Ek wil 'n skrifvers vir julle lees. Markus 10 van vers 47 tot 52. Markus 10 van vers 47 tot 52. En hierso, hier is een van my gunsteling skrifgedeeltes in die gospel in die evangelie. Gaan oor 'n blinde man. Hy's 'n bedelaar, hy's blind die hele lewe lang. En hy hoor toe, daar's 'n groot geraas en 'n groot gejuig, 'n drom van die skare. En hy vra toe vir mense wat verbykom, hy sê, hoorie, wat gaan aan? Wat is besig om te gebeur? Want hy kan obviously nie sien. Hulle sê toe vir hom, nee, Jesus van Nasaret gaan hier verby. Hy onthou, hy het al gehoor van hierdie Jesus van Nasaret, een wat genees, een wat genesing bring. Een wat dooi is uit die dood laat opstaan. Hoor gee hierso, hierso. 47. Toe hy hoor dat het Jesus van Nasaret is, het hy begin uitroep. Jesus, seun van Dawid, ontferm u tog oor my. Baie mense het met hom geraas en gesê hy moet stil bly. Maar hy het al hoe harder uitgeroep. Seun van Dawid, ontferm u tog oor my. Jesus het gaan staan en gesê, roep hom nader. Hulle roep toe die blinde man en sê vir hom, hou moed, staan. Hy het sy bokkleed net daar gelos en opgespring en na Jesus toe gegaan. Jesus vra vir hom, wat wil jy moet ek vir jou doen? Toe hy sy vraag, maar hoor hoekom Jesus hier. Wat wil jy moet ek vir jou doen? Hy sê, Rabboni, dit beteken leermeester, sê die blinde man vir hom, dat ek kan sien. Jesus sê daarop vir hom, jy kan maar gaan, jy geloof het jou gered. En dadelijk kon hy sien, en het hy op die pad agter Jesus aangegaan. Milie, hoor gou vinnig hierso wat gebeur. Die skare probeer om stil maak van die mense. Sê vir hom, bly stil. Jy's 'n bedelaar. Dit beteken ek sê sommer blind ook, bly net stil. Maar hy het nie toegelaat dat sy omstandighede of dit wat mense van hom sê hom afsit. Hy het nog steeds uitgeroep. Hy het nog steeds gesê, Jesus, seun van Dawid, ontferm u tog oor my. Ek het genesing nodig en weet julle wat, Jesus het stil gestaan. Het al die skare uit hom gehoor. En het gedraai na hom en gesê, bring hom na my. En seker sy disippels sê vir hom, hou moed, staan op, want hy roep. Hy roep na jou. Jesus vra vir hom, wat wil jy moet ek? Julle, feit dat Jesus vir hom vra, wat wil jy moet ek vir doen? Jesus het geweet wat hy soek. Dat Jesus wou gehad, dat hy moet sy hart hom uitstoot. Om sê, wat het jy nodig? Jesus gee hom 'n geleentheid om te sê, Here, dit is wat ek kort. Dit is wat ek nodig het, wat ek kan sien nie. Dat my oë weer sal oopgaan. Die woord van God sê, hy was dadelik. Maar dit bly nie net daar nie. Die woord van God sê, hy het op die pad agter Jesus. Baie keer soek ons meer die blessing, een wat die blessing gee. Baie keer raak ons so, kom ons sê byvoorbeeld, hierdie is nou 'n stuk goud, raak ek so verlief op hierdie stuk goud, dat ek vergeet, een wat vir my die stuk goud gegee het, is groter as hierdie. En baie keer moet die Here daai seëning weer terugvat, sodat jy net weer bewus word van wie jy is. Milie, weet julle wat se groot voorreg het ons om tot God te kan bid? Tyd en sy teenwoordigheid is, hy maak sy teenwoordigheid oop vir almal. Vir almal van. Weet julle wat se krag is dan koöperatiewe gebed? Wanneer die gemeente saam bid. Weet julle dat herlewings, weet julle dat, Alex Kendrick het hier gesê, elke groot en wonderlike ding wat God ooit gedoen het, het hy eers gedoen wanneer daar gebed was. Gaan lees die skrif. Heer het nooit iets groots gedoen sonder die gebed van sy kinders, nooit. Dis hoe hy kies om te werk. Ja, die woord van God sê, bely julle sondes aan mekaar en bid vir mekaar, so dat julle kan gaan. Ons het minder berading nodig, ons het meer tyd in gebed nodig.
Maak tijd met hom. Maak tijd met Jesus. Dit is waar jou genesing is. Here, sê vir hom man, wat wil jy met ek vir? Wat wil jy? Here, dat ek kan sien. Hoor vandag vir die Here vir sê, wat wil jy met ek vir? Wat wil jy? Wat is dit wat jou pla? Wat is die laste wat jy dra? Gee dit. Sê nie as jy met Jesus gaan praat en tyd spandeer dat alles net beter gaan word. Was nie so in my geval. Maar ek het weer gedoen. Hy het my uit my omstandighede uitgehaal. Verhoog. Hy het my geseën met seëninge wat ek nooit gedink het ek ooit sal kry. Net omdat ek getrou gebly. Bewus van wie hy. Op die einde van die dag het ons niks anders om op te staan as glo dat God is wie hy sê. Glo dat hy sal doen wat hy beloof. Ons vergeet dalk die beloftes van God uit nie. Ons vergeet dalk dat ons is baie vergeetachtig wat die Here is. Hy onthou. Familie, wil weer eens sê, kom terug in die teenwoordigheid van. Spandeer tyd met hom. Of jy nou amazing kan bid of nie, dit maak nie van. As jy verkeerd bid, jy is opreg, as jy jou kom regwys. As jy mooi uitstrek. Sê wat reg is. Kom ons sê teenwoordigheid. Begin saam met ons te bid, Sondags 5. Begin te bid. Belangrik. Dorp het dit nodig. Hierdie dorp gaan nie vanself verander. Gaan net verander as ons bid. Gaan net verander as ons, soos die woord sê, diligently. Not the reward of those who sometimes seek. The reward of those who diligently seek. Elke dag. Hoor die woord van die Here. Wat wil jy met ek? Wat? Stort jou hart uit. Gaan na hom toe in gebed. Dit is wat ek. Dit is hoe ek voel. Verstaan jy, daar's ding in my lewe, wat ek terugkyk, verstaan ek nou nog hoekom dit my gebeur het. Ek weet dat God bly. Ek weet dat hy bly dieselfde. Dit geef my. Kry jou genees by Jesus. Kry jou genees. Thank you.